het jou jylle gekry? Ach, ek is seker soek in, man. Stellenbosch gaan so van wees, ek is so opgewonde. Ach, het jou jou aansoekvorm ingevul? Ach, wat praat met jou later, anders sien jou later by A-levels. Universiteit of nie, ek hoop nie my aansoek het weggeraak in die pos of iets nie. Cara, jy kan baie trots wees. Oké, okay, cool. Okay, cool. Daar is 'n hele paar simptome van aandagafleierbaarheid wat uitdagend is om mee saam te leef. Maar die een wat my die meeste opneek is ADHD. ADHD staan vir Rejection Sensitivity Dysphoria. Rejection. Dit was 'n besige, maar heerlike dag gewees. Ek was bly vir my vriendin. Ek was opgewonde oor my toneelstuk. Ek het terugkom van balletoefening af en nou is ek besig om voor te berei vir A-levels. Maar daardie okay, cool. Het al lank op my skedel ingehoor. Dit sukkel om sy vlerke te sprei in die voue van my besige brein, maar dit hou aan en aan en aan tot dit sy kewerachtige geknibbelry my hele gemoedstoestand omvergooi. En dit gebeur baie. En baie maklik ook. Ek sal letterlik by my vriende of by my familie gaan kuier en ons sal iets doen gedryf deur passie en opwinding en ek sal lag of iemand sal dalk iets vir my sê soos jy weet raak jy gevra vir my bietjie rustig of kom jy het gevra vir my bietjie. Julle weet my so maak mense. Maar dalk kyk iemand vir my uit die hoekie van hulle oog uit en maak 'n grappie soos in elk geval. En skielik tref die bekende verwoestende hou jou doef. In die holte van jou maag. En skielik voel jou onnozel. En onwelkom. Dalk was nie eers gehad dat jy moes omkom in die eerste plek nie. Is sy meer verlig? As teleergesteld is jy 'n las wat hom net terughou. En ek weet julle oordeel al reeds. Ek sal jammerend, oorsensitief, ondankbaar. Hoe dit nou ook al vir julle mag klink, maar partykeer voel dit vir my asof my vriende al bes te probeer om onsself te geniet, nie saam met my nie, maar ten spyte van my. En dit alles waaroor ek so opgewonde was. Maande lank terug besoedel met die indringer gedagte van sê nou maar. Dis hoekom ek nooit my aansoekvorm voltooi het nie. Want sê nou maar. En my begeerte vir 'n koshuisgees eerste jaar saam met my beste vriende net verdwyn. Soos 'n ou wat jou by 'n klap kom vry en net wegloop. Bye. En ek het gaan slaap
En toe het ek wakker geword met geen begeerte om ons vir hom te voltooi nie. En ek weet nie om wat te sê nie. En ek weet silly, maar sien jy, dis die probleem. Omdat ek die hele tyd dink dat dit silly is. Ek bedoel, dis embarrassing. Ek wil weghardloop en myself toesluit en hierdie verantwoordelikheid van die kop gogga. Soos wat dokter Henk hom altyd genoem het, maar dit is te oorweldigend. Bedoel, hoekom? Hoekom gebeur hierdie met my? Ek wil 'n normale gesprekkie met Carla, maar my brein is soos nee. Nee. Sy hou nie van die boodskap nie. Sy haat dit. Jy is 'n kak vriendin, jy stel almal teleur in dit. Dit is jou woorde daarby sit, maar jy nie eintlik is daar nie woorde nie. En is presies dieselfde. As ek onthou dat ek my sleutels of my masker of my balletskoene vergeet het, of ek hierdie glas laat val en ek staan kaalvoet, dis in al die skerwe. Angs. Maar dis 'n ander tipe van angs, want sien julle? Sien julle hoe rooi word my ore? Maar okay, cool. Okay, cool. Ek wonder, verstaan ek ooit reg? Okay. Cool. Is hy regtig verlig of is hy net vies? Ek moet ek al vra. Ja, mooi. Jy kan nou nie vra nie. Is in elk geval te skam om te vra. Die een helfte van my weet dat dit heeltemal laf is. Maar die ander helfte weet sy is grensloos geïrriteerd. Sal kare my afskryf as ek eerder die wye waters wil gaan trotseer as om te maak asof ek iemand is wat ek nie is nie. Al wat ek doen is presteer en ek sukkel om in te pas. Ek is nie lus om onder die akkerboom te gaan loop en in die laan te gaan vryn en kare wil die hele tyd waar's die kap gaan kyk, maar waar's die kap? Fok nie. Nie, my kopie tee nie. Nee. Nee. Cora, ek is klaar. Ek is klaar gewerk aan voorgee en oorgee en probeer wees soos wat ander mense wil hê ek moet wees nie. Ek het die vermoë om lief te hê op my eie tempo en ek is regtig jammer, maar ek gaan nie aansoek doen vir Stellenbosch nie. Ek is klaar. My ma het my altyd haar wentelkind genoem. Ek wonder wat my pa sou sê as ek vir hom gesê het, ek het nie 'n idee wat ek met my lewe wil doen nie. Ek wil gaan reis en ontdek en 'n sonhoed dra en die soeke op ander mense se oë sien. Ek wil in tweedehandse winkeltjies gaan rondloop en ou vuil klere gaan koop en hulle regmaak en ek wil koeksisters vreet tot 2 in die oggend terwyl ek Netflix kyk. Maar meeste van alles, ek wil myself luid kan uitdruk. Sonder skroom.
Sien, om te leer tel en om die alfabet te ken, is vaardighede wat jy altyd gaan gebruik. Kom ons begin by die alfabet. A, B, C, Aina. Wat doen jy nou? A, T, K. Kom ons tel eerder. 1, 2, 3. Sien, dis ongeskik. Wat doen jy? 9-0. Sien, let vir my op. Nee, mama, let jy nou op. Ek let op. ATKV 9-0. Hulle gee kinders vaardighede wat hulle altyd kan gebruik. Vir 90 jaar al. Besoek ATKV.org.